Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is hierdie kwartaal, ons tweede kwartaal, besig om te kyk na die drie kosmiese boodskappe. En hierdie week is ons by les 5, die oordeel se goeie nuus vir 22 tot 28 April. Ons geheueteksvers vir hierdie week vind ons in Openbaring 14 vers 7. Dit lees soos volg. En hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom, en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. Openbaring 14 vers 7, ek lees weer. En hy het met 'n groot stem gesê, vrees God en gee hom heerlikheid, want die uur van sy oordeel het gekom, en aanbid hom wat die hemel en die aarde en die see en die waterfonteine gemaak het. Openbaring 14 vers 7. Kom ons open met gebed. Hemelse Vader, het is weer een voorreg om saam te kom, om hierdie lesie saam te bespreek. En dank Hemelse Vader, dat U ons elke dag lei in hierdie lesies. Lei ons ook vandag, mag U Gees asseblief tot ons harte spreek. Ons bid dit asseblief in Jesus' naam. Amen. Hi, baie welkom by ons bespreking vir vandagse les. Ons het weer vir Wiets hier so vandag om die les saam met ons te bespreek. Wiets, baie welkom en baie dankie. Baie dankie vir oom ook. Dankie. Ons is by Donderdag 27 April. Jesus is waardig. Nou die lesie sê hierso hierdie eerste sin in Openbaring 5 vers 1 tot 3. Sien ons weer eens 'n troon. Nou kom ons lees dit. Openbaring 5 vers 1 tot 3 lees. En ek het in die regterhand van hom wat op die troon sit 'n boek gesien wat binne en van buite geskrywe en met sewe seels goed verseël. En ek het 'n sterk engel gesien wat met 'n groot stem uitroep, wees waardig om die boek oop te maak en sy seels te breek. En niemand in die hemel of op aarde of onder die aarde kon die boek oopmaak om daarin te kyk nie. En ek het baie geween, omdat daar niemand waardig bevind is om die boek oop te maak en te lees of daarin te kyk nie. Nou julle kan sien, hierso het ek vers 4 bygesit. So hier in die eerste plek sien ons 'n boekrol en waarvan dit voor en agter albei kante vol geskryf is. En dan is daar sewe goddelike seels daarop en niemand op hemel of op aarde kan dan hierdie rol, hierdie boekrol oopmaak of die seels breek nie. En dit bring groot ontsteltenis in die hemel, want dit is 'n baie gewigtige saak. Hier sien ons dat geen engel of hemelwese in die laaste oordeel wat oor die aarde kom vir die mensdom kan intree nie. Ons lees in vers 4 dat Johannes is diep bewoe, want niemand kan die boekrol oopmaak nie. Een van die ouderlinge kom dan, een van hulle wat uit die aarde uit gered is, en hulle troos hom met die woorde dat Jesus, die Lam van God, die boekrol se seels mag oopmaak. Ons lees in vers 5 van Openbaring 5 wat sê, Toe sê een van die ouderlinge vir my, moenie ween nie, kyk, die leeu wat uit die stam van Juda is, die wortel van Dawid het oorwin om die boek oop te maak en sy sewe seels te breek. So hier word aan Johannes getoon die groot oplossing vir die sonde probleem. Hier sien hy die enigste manier waarop enige een die laaste oordeel voor die troon van God kan oorleef. Ek gaan Openbaring 5 vers 5 en dan weer lees, maar ook vers 6 daarby, wat lees. Toe sê een van die ouderlinge vir my, moenie ween nie, kyk die leeu wat uit die stam van Juda is, die wortel van Dawid het oorwin om die boek oop te maak en sy sewe seels te breek. En ek het gesien en kyk, in die middel van die troon en die vier lewende wesens en in die midde van die ouderlinge, staan daar 'n lam asof hy geslag is, met sewe horings en sewe oë, wat die sewe geeste van God is, wat uitgestuur is oor die hele aarde. So, hier word dan nou gevra. Ons moet kyk na Openbaring 5 vers 8 tot 12, en dan word gevra, hoe reageer al die hemelbewoners op die aankondiging dat Jesus waardig is om die boekrol van die oordeel oop te maak en die mensdom te red? Nou kom ons kyk. Openbaring 5 vers 8 tot 12. En toe hy die boek neem, val die vier lewende wesens en die 24 ouderlinge voor die lam neer. Elkeen met siters en goue skale vol reukwerk,
wat die gebede van die heiliges is. Toe sing hulle een nieuwe lied en sê, U is waardig om die boek te nemen en sy seels oop te maak, want U is geslag en het ons voor God met U bloed gekoop uit elke stam en tal en volk en nasie. En het ons konings en priesters voor onze God gemaakt, en ons zal als konings op die aarde heers. Toe sien ek, en ek hoor een stem van baie engele rondom die troon en van die levende wezens en die ouderlinge, en hulle getal was 10.000 van 10.000 en duizenden van duizenden, en met een groot stem met hulle gesê, die lam wat geslag is, is waardig om te ontvang die kracht en rijkdom en wijsheid en sterkte en eer en heerlijkheid en lof. Wauw, dit is so een krachtige gedeelte hierdie, nee. So hoe reageer al die hemelbewoners hier op hierdie aankondiging, weet, dat Jesus waardig is om hierdie boekrol van die oordeel op te maak en die mens om te red? Nadat Jesus die boek met die sewe seels neem, begin die hele hemel met lofsang en sê, waardig is U om die boek te neem en sy seels oop te maak. En alles wat Jesus deur is, sy oorwinning oor Satanse versoekings, sy kruisdood, sy opstanding, sy hoogpriestelike bediening, dit verskaf verlossing aan elkeen wat gelowig reageer op Jesus' genade. Jesus, die Lam van God, wat sy lewe gegee het om die mens te verlos. Hy is die enigste een wat hierdie boek van die laaste oordeel kan neem en die seels kan breek en hierdie boek kan oopmaak. En hierdie oordeel is ongelooflike goeie nuus, vooral vir die kinders van God, want het wys vir ons dat die einde van die opperheerskappy van sonde een werklikheid gaan wees. En het wys vir ons die verlossing van Godse kinders. Daar is die beter nuus, groter nuus as die nie. Jesus is ons voorspraak en hy verdedig ons in hierdie groot oordeel. En sy volmaakte regverdigheid is wat ons bedek. En hierdie selfde Jesus, die Heilige Gees, werk in ons hart en in ons verstande om ons te vernuwe. Dis sy genade wat ons transformeer, wat ons bemagtig om Gods vrugtige lewens te lei. Ons hoef nie bang te wees nie. Jesus is ons middelaar in hierdie groot oordeel. En Jesus het die bose oorwin en so gee hy daai oorwinning vir ons. Die hemelse hof beslis ten gunste van Godse kinders. Ons sien het in Daniël 7 vers 22. Die doel van die oordeel is nie om uit te vind hoe sleg ons is nie, maar om te toon hoe goed die Here is. Die vraag aan die einde van die dag vra, bepeins op niet die groot hoop waarop die oordeel dui. Dit wil sê dat Jesus ons plaasvervanger is. Waarom is dit die enigste hoop wat ons het? Weet? As ons een beeld skep in ons verbeelding waar ons in een hof staan vir iets wat ons so skuldig is dat ons weet ons verdien die doodstraf daarvoor, gaan ons so bang wees dat ons knieknoppe bewe. Maar nou as ons voor die hemelse hof nog ook moet staan en sonder Jesus, dink hoe sal ons dan voel? Maar nou kan ons gerus wees, want Christus het staan in ons plek in die hof, en hy het klaar die doodsvonnis betaal. En nou kan ons gerus wees, want ons is vry. En dit gee ons hoop en geloof, dat dit wat Christus vir ons doen, dat ons kan aangaan. Amen. Amen. En wat ook baie waar is, weet, is, hoe meer mense hierdie pad van geloof wandel, kom een mens al hoe meer achter, ek is nie in staat nie. Daar is niks goeds in my nie. Tot in die diepste wortel van my, is my gedagtes boos. Ons bedoelings is boos. Alles is selfgesentreerd. Ons kan nie onsself red nie. Ons sal probeer goed doen, en ons beste werke is soos vyf lappe, sê die Bybel vir ons. So dit is slegs deur Christus, dat hy ons plaasvervanger is, dat ons gered kan word. Daar is geen ander manier nie. Ek wil graag hierdie mooie gedeelte ook lees, wat my so mooi hierby aanpas, en dan vir jou vraag om vir ons af te sluit met gebed, is Johannes 15 vers 5, waar Jesus sê, ek is die wynstok, julle die lote, wie in my bly, en ek in hom, hy dra veel vrug, want sonder my kan julle niks doen nie, dis so waar. Wie bid vir ons? Kom ons sluit die oor. Liewe Here, dankie vir wat U vir ons doen, dankie Here dat U in ons plek staan,
vir ons in die hemelse hof met die oordeel, Here, waar ons die doodsvonnis eindelijk verdien, Here, waar ons sondaars is, staan in ons plek, en die Here ons verdien het regtig nie. Weer ek vra dat U ons sal help om het te besef, dat U ons sal help om toegewyd is om dit vir ander ook te vertel, wat U vir hulle gedoen het. Weer ek bid ook vir elkeen vandag, gee ons sterkte en genade, Here. Bid het in Jesus naam. Amen. Amen. Baie dankie, Wits. Baie dankie vir julle ook wat elke dag saam met ons inskakel. Druk asseblief die duimpje knoppie, deel hierdie met hierdie vriende, bid vir ons asseblief. Tot volgende keer, Godsryke seën.